Een hartelijke goeienaand en welkom aan al ons deelnemers en aan Willie, wat hier aan die andere kant van my sit in die Kaap, op die skerm. Baie welkom by vanavond se webinar. En ja, ons gaan gesels oor Willie se boek, Sober, 'n praktiese gids van vryheid van verslawing. Nou ja, Luca is natuurlik, die boek word uitgegee deur Luca. Luca is die druknaam van Lapa, die Christelike druknaam van Lapa uitgewers. En dan is Sober en ander Luca titels te koop by die Lapa webtuiste. En ons deel ook hierdie skakel in die chatbox. Dink jy ons het 'n Afrikaanse naam uitgedink daarvoor in die geselskassie? Ja, en natuurlijk is die herfsuitgawe van Leeftuigskrif op die oomblik op die rak. Jy kan hom raak sien daar in die hoek van jou skerm, of in die hoek van ons skerms. En ons doen vanavond 'n lekker kompetisie. So hoe meer jy saamgesels en die persoon wat die mees actiefste is in die chatbox, wen vanavond 'n kopie van Sober en ja. So laat waai in die kommentaar as daar vrae is, is jy welkom om te vra. So die wenner gaan natuurlik aan die einde van die webinar aangekondig word. Nou Willie het eintlik min bekendstelling nodig, voel dit vir my, maar is belangrik om te sê dat Willie en sy vrou woon in Bellville. Hy is 'n emeritus professor aan die Universiteit van Stellenbosch. Hy het nou vir my sê, gedink is net Desmond Tutu wat 'n emeritus professor geword het, maar jy is self 'n emeritus professor. En Willie was 'n algemene praktisyn op die platteland vir baie jare en daar het hy natuurlik alkoholmisbruik eerstehands beleef, gesien die effek wat dit het op mense se lewens. En hy het toe in psigiatrie gespesialiseer en ook as dosent en terapeut voltyds by die wêreld van verslawing betrokke geraak. So 'n absolute kenner op hierdie gebied en sy doktorale thesis fokus op alkohol en die brein. En natuurlik is Willie betrokke ook by die provinsiale en nasionale beplanning van gesondheidsdienste en rehabilitasie in die veld van verslawing en ja, hy is ook deel 'n lid van die Stikland Hospitaal se multidissiplinêre span sedert 1982 en hy verwerf sy MPhil graad in bioetiek in 2000 by die Universiteit van Stellenbosch. So 'n hele mond vol en soos ek nou net nou gesê het, geen beter kenner om so 'n boek vir ons te bring nie. Willie, welkom en lekker om met jou te gesels. Ek en jy het vanoggend oor die radio gesels, so dis lekker om ons gesprek nou weer voort te sit. Ek wil begin om vir jou te vra, hoekom het jy hierdie boek geskryf? Ja, dankie Christine, dankie vir die uitnodiging. Dis lekker, ons het vanoggend ook baie lekker gesels. Hoekom het ek die boek geskrywe? Jong, dit het gekom soos baie dinge saam met die COVID. Ek was 70 jaar oud, het in my kantoor gesit in die mediese skool en nog klas gegee en toe kondig hulle af, allemaal oor 65 moet nou die gebouw verlaat as gevolg van die COVID. En toen al die witkoppe hulle tassies opgepak en tas onder die arm en parkeer terrein toe en huis toe. En daar sit ons by die huis. En ek het baie gauw agtergekom dat dit is nie, ja, wat nou? En toe het ek gedink, met al die kennis en ervaring, want ek het meer as 30 jaar op die gebied van verslawing gewerk. En ek het gedink, maar ek kan nie nou die kennis net so los nie. En toe het ek gedink, ek gaan die kennis en ondervinding wat ek opgedoen het in die gebied van verslawing, ek gaan het op papier sit, en toe skryf ek die boek Sober. Daar is ook, Christine, ook so persoonlike rede hoekom ek die boek geskryf het, hoekom alkoholafhanklikheid naby aan my hart lê. Ek het as kind in 'n huis groot geword waar my pa alkoholafhanklik was, met al die pyn wat daarmee gepaard gegaan het. Maar ek het 'n wonderlike les geleer. Ek het 'n wonderlike les geleer. My pa was een van die wonderlikste mense op aarde. Hy het vir ons uiters baie liefde gegee. Nooit agressie of harde woorde nie. Hy het al my studies betaal.
my duidelike alkoholafhanklikheidsprobleem gehad. So, jy weet, Christine, is ons in die woord, as ons praat van alkoholis, dan is het dan vir die meeste van ons een negatieve woord. Dis nie lekker woord. Dis nie een woord wat man genoem wil word. En ek het baie vroeg in kindshuis geleer, by my pa geleer, dat alhoewel hy alkoholafhankelijk was, hy een van die prachtige skeppings van God was. Een liefdevolle mens. So, ek het nooit daar die lelike kant gesien as kind nie. Dit is maar later in die algemene praktijk, soos jy gesê het, waar ek die stikkende kinders en die aanrandings en die vernietigde families gesien het. Maar so die tweede rede na my aftrede was die rede dat ek het dit in my huis ervaar en so het ek dan nou meer as 30 jaar in my loopbaan, in my akademiese loopbaan en in my kliniese loopbaan met hierdie mense gewerk. En wie het vir my die meeste geleer? Wie het vir my die meeste geleer? My patiënte het vir my geleer. Toe ek my stuk laat aankom, ek nog gaan specialiseer in psychiatrie, want ek kon alle, as algemene praktisyn, was ek tamelijk vaardig, maar ek het baie min van psychiatrie afgeweet. En ek sê, maar ek wil meer weet. En toe ek by Stikland Hospitaal kom om te specialiseer in psychiatrie, toe sê professor Roef vir my, jy gaan werk by Neurokliniek D. En Neurokliniek D is ons alkoholrehabilitatiekliniek. En ek het as dokter by die kliniek ingestap en ek het net mooi nul geweet. En wie het vir my geleer in die afgelopen 30 jaar? My patiënte het vir my geleer. My patiënte het vir my geleer van hierdie ding van afhanklikheid. Wie het jy hierdie boek geskryf? Want, wie het jy dit geskryf? Laat ek nou nie vooruitloop hier so nie. Christine, net voordat ek vir jou sê vir wie ek die boek geskryf het, wil ek dan weer vir jou die story van die kartondoosman vertel. Kan ek dit maar vertel? Jy kan met liefde, ja. Die kartondoosman. Ons het by Stikland Hospitaal die rehabilitatie program gehad van 6 weke en hier in die laat 80's was daar een man gewees wat daar toegelaat het, wat erg alkoholafhankelijk was. En hy het letterlijk in een kartondoos geblei onder een brug. Letterlijk. En hy het daar 6 weke die rehabilitatieprogram gegaan en hy was soepstil en doodstil en hy het geluister. En toe hy ontslaan is, het ons elke donderdag aand het ons een opvolggroep gehad. En as die op donderdag aankom, is kartondoos man daar. En hy was daar en jaar in en jaar uit in. Ek kan nie verstaan nie, want sy sociale omstandighede het nie vreselik verander nie. En een dag toe loop ek om tromp op, toe sê ek vir hom, Jon, ek wil graag weet wat maak mense op het druk. Wat het die knop vir jou deurgehaak? Wat het gemaakt het jy nou al? En toe was het 7 jaar wat hy al sober was. Hy sê, wat het gemaakt? Hy kyk vir my so en hy sê, jy professor, jy het vir my in die groep gesê, ek is te grent om te drink. Ek sê nou vir jou, ek is te grent om te drink. Dit bring tranen na my oë toe. Die man is sterk, die man is een reus, die man is, het is een ongelooflike iets wat gebeur. Dat hy dit aangegryp het. En die kracht het vanuit hom uit, hy het sober geraak. So, jy vraag vir my, Christine, vir wie ek die boek geskryf het? Omdat ek nou een passie en belangstelling het vir hierdie gebied van verslaving, het ek die boek geskryf vir allemaal. Vir jong mense, vir adolescente, vir ouwer mense. En Christine, in ouwe tuise het hulle een groot probleem met alkohol. Tot voorbij al mense ook. Ek dink vir veel tyd speel dalk 'n rol. Ek weet, jy skryf ook oor 'n mense, jou levensdoel, jou
jou levens, ja, die keuzes, die dinge, so ja, dit kan enige iemand tref. Eensaamheid, nie meer sociaal vader nie, vergeetachtig, alcohol is so bekostigbaar, maar Christine, die ander ding wat ek wil sê is, jy weet, ek het gedoog, ek moet by adolescenten begin, adolescenten, jong mense, ou mense, maar daar is vandag kinders wat hopeloos te veel druk, schoolkinders wat hopeloos te veel druk, en wat hulle blootstel aan verslawing. So ek het die boek geskrywe, vir huidje en huidje, van wat er ouderdom ook al, geskrywe vir elke persoon wat dalk, miskien, of miskien definitief, te lang, te veel, te gereeld drink. Dan het ek ook geskrywe, toe ek nou die boek begin skrywe, daar raak die ding was nou net groter, soos die bladsye aangaan. Ek het gevoel, ek voel dat jong terapeute, allemaal op die gebied, wat terapeute wil wees van verslaafde mense, dat jong terapeute, daar is een kloom kennis in die boek, en daar is een kloom ondervinding in die boek, en een kloom stories in die boek, dat het ook vir therapeute een baie handige boek sal wees om te leer. Ook vir medische studenten, arbeidstherapeute, fysiotherapeute, wat definitief, jy kan nie een therapeut wees en sê, ek gaan nie met verslaving werk. Jy gaan met verslaving werk. En natuurlijk ook, zeker voor mensen wat in een gezin is, saam met iemand wat, ja, die vrienden, die familie, allemaal wat geraak word daardoor. Absoluut, Christine. Die derde groot groep, en ek miskien op die oomblik die grootste groep, is die familie. Je weet, daar is baie, baie ter duisende families, wat baie, baie zwaar kry. Wat baie zwaar kry. Wat nou al, jong, hulle het nou al alles probeer. Hulle het nou al alles probeer, maar niks nog gewerk nie. En die families, jy weet, daar is, Christine, nie baie plekke van behandeling vir alcoholafhankelijkheid nie. En die behandeling, die rehabilitatieorde, is baie duur plekke ook. So daar in die stilte sit een klomp families wat baie zwaar krijg. En as hulle die boek lees, maak so, maak so, maak so, maak so, dan is daar een padkaart van hoe daar te werk gegaan kan word. Natuurlijk kan jy ook net rustig gaan in die winkel en dit gaan koop. Dit is een privaat ding om te doen, die boek te koop, te lees. En die boek lees makkelijk, so jy sê daar stories in. En wat my getref het, is hoe jy regdeur aanmoedig. Dit is so, dit is eintlik positief, dit is 'n negatiewe onderwerp, maar dit jy bied dit so positief. Ek dink, ek sien so uit daarna wat hierdie boek gaan doen, en hoeveel mense se lewens dit gaan aanraak. Maar kom ons praat 'n bietjie oor die feite. Wat behels verslawing? Gesien, dit is 'n baie belangrike vraag. Want dit gaan een klomp onkunde platslaan, wegvat. Christine, ek het nog nooit in my leven van 30 jaar, wat ek met hierdie verslaving gewerk, nog nooit iemand gesien wat moedswillig aan alcoholverslaaf raak. Christine, kan jy indink dat daar iemand is wat sê, op 25, ek wil alcoholverslaaf raak. Dit is nie moedswillig nie. Dit is nie wilsbesluit nie. Jy geraak verslaaf. Die meeste van mense begin ons te experimenteer met alcohol. Dan begin jy gebruik alcohol. Dan is daar 'n persentasie van wat alcohol sosiale gebruik, wat later begin misbruik. En omdat alcohol het dwelm is, later raak jy afhankelijk daarvan. Maar verslaving beteken dat jy enige vorm van dwelm, of dit nou cocaine of heroin of wat nou ook al is, maar dat jy enige vorm van dwelm te veel, te lang, te gereeld gebruik, dan raak jy fysies daaraan verslaaf. Die lichaam wil het hê, en as die lichaam dit nie kry nie, dan kry hy onttrekkingssymptome.
en jy raak psychisch verslaaf. Psychisch verslaaf beteken, ek moet die effect weer kry. Die effect van die dwelm, die intoxicatie, die effect, ek moet het weer, en hierdie drang om weer die effect te beleef, Christine, is onlogisch groot. Het is niet logisch nie. Je kan het niet verstaan nie. Maar dan daar nog net eenmaal wil ik daar effect. En dit is om verslaving te beveg. Dit is niet makkelijk. Het is moeilijk. En ik zeg dit bij herhaling, Christine. Dit is moeilijk, maar dit is moontlik. En in die boek probeer ek dan die padkaart beskrywe na so bereik. Dis my interessant, want jy loop die hele pad van die proses en jy verduidelik en regtig eintlik in diepte. En die ene ding wat jy sê is dat alkoholafhanklikheid is 'n siekte. Hoekom sê jy so? Want dit is die feit. Alkoholafhankelijkheid. Een ziekte is een ding met een oorzaak. Dus een virus of een bacterie of een kanker. Of daar is een oorzaak. In die geval te veel, te lang, te gereeld. Alcohol. Een ziekte is een ding met een oorzaak. Een ziekte is een ding met symptomen. Een ziekte is een ding met pathologie. Dan die verschillende organen wat aangetast word, en uiteindelijk dan die brein, so daar is duidelijk patologie, maar dit is een ziekte, omdat daar een behandelingsprogram is. Ons kan die ding, jy kan die ding gezond maak. Een dag op het slag, en jy kan gezond word. En dit is die belangrike ding, dat ek wil nie hee, mense moet ek is een slagoffer van alcohol. Ek wil hee, ons moet daar die innerlijke kracht sê, ek is nie een slagoffer nie. Ek gaan hierdie ding uitdaag. En dit is daar die uitdaging, dat jy een dag op een slag vat, wat vir jou soberheid kan bring. Dit is seker 'n bietjie vroeg om nou hierdie vraag te vra, maar wat is die hoe kom jy by daai punt wat jy besluit kan maak om te sê ek gaan ophou? Jong, Christine, ek het baie verhale wat ek kan vertel. En ek is so bewus van die jong student wat vanavond op Stellenbosch op die dans was, te veel gedrink het, vanavond onder die invloed van alcohol huis te bestuur en onder die trein in de rij. So jy weet, as jy vir my vraag, Christine, wanneer gaan die rooie ligte aan? Jy weet, een mens kan, ek kan onthou die twee plaasdochters, prachtige matriek plaasdochters, wat geëxperimenteer het by die dam en toe gaan swem het, waarvan hulle een verdrink het as gevolg van intoxicatie. So eenmalige intoxicatie kan vir jou kriminele rekord gee. Jy weet, so wanneer gaan die gevaar ligte aan? Asseblief toch, liewers gouer as te laat, moet die gevaar ligte aangaan. En ek dink gevaar ligte is, daar is 'n woord wat ons gebruik, die cage vraag. Cage beteken C, beteken, have you ever tried to cut down? En jy al vir jou gesê, ek moet minder drink. Cut down. Die tweede is A, vir angry. Het jy al ooit annoyed or angry? Het jy al ooit kwaad geraak as iemand vir jou sê, jong, Willie, jy het gisteraand te veel gedrink. Die G staan vir guilt feeling. Have you ever felt guilty because of last night? Enige skuldgevoelens van gisteraand. En dan ook die E, het jy al ooit een eye-opener gebruik? Het jy al ooit in die ochend so babbelas gewees, dat jy een paar slikke gevat het, om net van die babbelas moet schaar te raak? So, gevaartekens. Maar ek wil sê, kan ons nie maar vroeg herken nie. Kan ons nie maar sê, ek was gisteraan weer
te veel gedrink. Ek het gisteraand weer dronk bestuur. Ek was gisteraand weer onnodiglik kwaad. So, vroeë tekens moenie geïgnoreer word nie. Want dan gebeur wat so dikwels gebeur, Christine, is dat daar een deksel op die siekte gesit word. Ja, ja. Dit is hoekom families so swaar kry. Dit is hoekom hulle so verskriklik swaar kry. Jy weet, dit gebeur nie in my familie nie. Jy weet, cholesterol is alright en hartsiektes is alright en dit is en suikersiekte is ook. Ja, jy is nou terug by die man in die kartonboks, nie? Jy is die grand. Maar nie alcohol nie. En daarom word die alcoholafhankelijke word geïsoleer, maar erger nog, families word geïsoleer. Ja, families, en hulle word onskuldige slagoffers, nie? Hulle is onskuldige slagoffers. Jy sien, hulle het nou al alles probeer, hulle het nou al gehuil, hulle het nou al gekerm, hulle het nou al gesoek, hulle het nou al kwaad geraak, hulle het nou al vir rehabilitasie betaal, hulle het nou al gebid, hulle het nou al, maar niks werk nie. Niks werk. Nou hier is nou een vraag wat iemand vraag, hoe, maar ek het nou my chat verloor, skies, ek kan net gaan oopmaak, ek het nou daar, iemand het een vraag, hoe kan een mens een deksel opsit en iemand laat besef, hulle is te grand om te drink, as hulle dit nie self besef nie, is hierdie vraag. Ja, dit gaan, en ek gaan later een bietjie meer praat oor motivering. Motivering, maar dit gaan oor, as ek jou konfronteer, as ek vir jou sê wat gisteraand gebeur het, dan is ek eerlik, hoekom sê ek dit? Omdat ek vir jou lief is. So jy kan nie maar net stil bly nie. Jy moet 'n liefde konfronteer. Sê, dit het weer gebeur. As ons môre aand uitgaan na 'n partytjie toe, dan moet ons liewer Uber of wat ook al. Maar jy kan nie net stil bly nie. In liefde, ek gee vir jou om, ek is vir jou lief. Maar dit moet ophou. Jy moet die verantwoordelikheid daarvoor dra. Ek gaan later een bietjie meer sê oor motivering. Want ek dink dit is 'n geweldige belangrike padkaart na gesondheid. Wil jy is jy daar? Ja, ja. Daar sê, jy het so gevries vir 'n moment. Is ek nou weer terug? Jou foto is op die oomblik gevries. Ek sien net so gevries. Is jy nog met ons? Ja, sy, kom ons gou. Is ons weer terug? Dit lyk so, Willie, ons is terug. Ek kan jou hoor, kan jy my hoor? Jy was nou gevries vir 'n lang tyd gewees. Dis nou, en ek, jy was weer gevries aan my kant, so kom ons gaan een keer terug, oor die, jy het sê, doen dit in liefde dan, met ander woorde, ek geef jou om, met jy gesê, dis wat ons, wat ek jou verloor het. Veracity is die Engelse woord, liefde vir waarheid. As ek omgeef vir jou, dan sal ek met jou eerlik wees. As ek vir jou omgee, dan sal ek die verantwoordelikheid vir jou gee. As ek vir jou omgee, sal ek dit nie wegsteek nie. Jy weet, daar is, dat is vir my een baie belangrike ding wat in die, dit staan in die AA boek, Alkoholiste Anoniem boek, daar staan een sinnetjie wat sê, it is real to be limited is to be real. Dit is vir my so een mooi ding. Jy was nie gisteraand moedswillig nie. Niemand raak moedswillig aan alcohol verslaaf nie. Maar jy het te veel gedrink. En om een fout te maak, is menslik. Ons maak allemaal foute. Dit is regtig waar. As ek een mens is,
dan maak ik fouten. Als ik mens is, dan is ik beperkt. En jij moet die verantwoordelijkheid, jij moet die verantwoordelijkheid daarmee nemen. En dan als ons die verantwoordelijkheid voor hierdie mensen teruggeven, dan moet ons tough love. Nou, tough love moet een mens, die eerste reel, Christine, van tough love, ek wil nie te diep in die goed gaan nie, want dit, maar die eerste reel van tough love is, sê nou maar, dit is die man wat drink en is die vrou en die kinders wat zwaar kry. Tough love begin oor, ek moet eerst goed voel oor myself. En ek moet sê, nee, ek gaan dit nie met my en my kinders laat gebeur nie. Nee. So jy moet goed voel in jou eie vel en sê, nee, ek gaan dit nie doen. Daar begin tough love. Tough love begin by jouself. En dan kan jy vir die persoon sê, it's real to be limited, to be limited, to be real. Wil jy is nou een vraag, kan ek jou nie rede van, want jy is nou een vraag, iemand sê, ek wil graag weet of medikasie kan werk, my seun het probeer, en dan drink hy saam in die pille, lewensgevaarlik, ek weet, en my senuwees kan dit nie hou nie. So, die, ek weet nie of ons nou al wil kom by die behandeling, maar ek dink ons wil graag hierdie deelnemerse vraag wil beantwoord. Ja, daar is werkelijk nog nie medikasie wat voorkom dat iemand afhankelijk word nie. So daar is nog nie medikasie nie, daar is baie geëxperimenteer en geskrywe daaroor, maar daar is nie werkelijk medikasie van, as jy hierdie pilletjie drink, dan sal jy nie verslaaf raak nie, daar is nie so nie. Die pilletjie wat wel beskikbaar is, is die disulfiram of die antibus, wat dan keer dat alcohol afgebreek word, dan hoop daar een nieuwe product van alcohol, hoop op in die bloed, en dit maak jou ziek gezond. So, dit is een aversietablet. Maar soos die dame nou sê, partij mense drink boe op dit. Hulle drink boe op dit. En partij mense, so antiboos of disulfiram is nie in alle mense succesvol nie. Maar een mens kan die sulfiram of antiboos gebruik en die dosis opskryf naar die hoogste moontlike dosis vir daar die persoon, maar dan moet dit onder doktersbegeleiding wees. Baie vraag vanavond, Willie, ek dink dis 'n onderwerp wat mense regtig waar dalk hand in die hare oor sit. Iemand vra nou, hoe hanteer jy jou huismense wat nog steeds alkoholmate gebruik as jy die dag besluit het, jy gaan nie meer drink nie? Ja, die vraag hoor ek baie. Ek sê vir die persoon wat nou onlangs soberheid aanvaar het, persoon wat nou onlangs soberheid aanvaar, sê ek, jong, die eerste 6 maanden, kos is nou prakties, man. Vir my die watergate, jy weet, vir my die drinkplekke, vir my die okasies waar jy altyd dit laat val het. En dan vraag die familie, maar kan ons nog sociaal drink? Ek sê, natuurlijk kan jylle sociaal drink, dis nie jylle wat verslaaf is nie, hy is verslaaf. Maar wat ek aanbeveel, is dat as een mens in die begin, vir die eerste paar maande, die persoon tegemoet kom en nie voor hom drink nie. Die persoon sal vir jou sê, nee, kom aan julle. Ek het die probleem, nie julle nie. Julle kan julle drankie geniet. Maar ek sal aanbeveel dat die mens in die begin maar probeer om vir die mense te help deur nie voor hulle te drink nie. Maar uiteindelik is dit regtig waar. En nie jou probleem nie, dit is hulle probleem, en hulle moet die volle verantwoordelikheid aanvaar. Daar is nou iemand wat vraag, Willie, dit is eintlik of lekker dat mense vraag, want ek dink het lei ons ook deur die boek, want baie van die dinge bespreek jy in die boek. Iemand vraag nou hier, hoekom bly mens relapse met alcohol? En hoe hanteer mense dit? Ek en jy het vanoggend daaroor gesels ook, hoe hanteer die mense om jou dit? Hoekom vraag hierdie persoon, hoekom bly mense relapse met die gebruik van alcohol? Daar is een deel van alcoholafhankelijkheid
wat permanent is. Hmm. Als je eenmaal afhankelijk is, zal je altijd kwetsbaar wees. Daar is beloningsbanen in die brein. En daar is banen wat vir jou sê, moet nie dit doen nie, dit is gevaarlik. Die banen word oor maanden en jaren stadig, dit word onderdruk. Dit word onderdruk. So met soberheid, die eerste paar maanden, die eerste jaar, die eerste twee jaar, is daar een aangaande ongemak, is die persoon kwetsbaar. En daarom is het so belangrijk dat die persoon wat nieuwe soberheid het, een aangaande therapie blijft. Bij een groep aansluit, bijvoorbeeld een AA groep aansluit, waarin hy voortgaande, volgehoue die ondersteuning en motiverings kry, waar een mens kan eien in een groep. Dan moet ik ook sê, Christina, as twee soorten terugvallen. Die een noem ek een lapse, en die andere ene noem ek een relapse. Wat een mens dit nou ook al in Afrikaans gaan, maar een lapse vir my is, as jy vandag te veel gedrink het, jy is nou 3 maanden droog, en dat jy vandag een terugval gehad. As die terugval korter as 3 dagen is, dan noem ek het een lapse. Dan gaan jy ophou en net weer aangaan met jou soberheid. Dis een lapse. En dan vir die wat lapse, die wat hierdie onlogische maar terugval het, wil ek sê, my dierbare mens, jy het nie alles verloor wat jy gewen het nie. Jy is nou al vir 90 dae sober. Jy is nou 2 dagen geïntoxikeerd. Alles wat jy gewen het, is nog daar. Stop nou. Ga nou naar jou groep toe. Ga nou naar jou therapie toe. Maar alles wat jy gewen het. So, ek maak nie 'n groot ophef van 'n laps nie. Maar dit hoef nie daar te wees nie. Die meeste mense wat sober raak sober. 3 dagen gelede het ek Aurora toegegeide, in die platteland. Een van my wenners is toe 29 jaar sober. Ach. En ek het om een van my boekies gevat. Ach. In 29 jaar sober. Ach. So daar hoef nie lapses te wees nie. Maar as daar een laps is, wil ek sê, nie alles is verlore wat jy gewen het nie. Jy kan weer soberheid onmiddellik begin. Dan kom ons by relapse. Ja, mens kry terugvalle wat aangaande af. Dan moet jy ongelukkig weer van vooraf begin. Weer die streep in die sand trek. Vir die persoon sê, ek weet, jy het het gedoen, jy kan dit weer doen. Kyk nou wat het gebeur. Leer uit hierdie situasie uit, maar dan moet die therapie weer van vooraf begin. Kom ons praat oor die kinders, die jong mense, want daar is ook een wye hoofstuk in die boek aan die rol van ouers. En ek wil nou vir jou vra, wat is die rol van ouers om hulle kind op die regte pad te hou? Het is so moeilik, en ons hoor, ons lees die koransberigte om die studente wat so baie drink, en, maar wat doen jy as ouer om seker te maak, sommer van jongs af al, dat jy die regte voorbeeld al stel, of hoe hou jy jou kind, wat sê jy vir ons? Ek sê mos, jy is baie, jylle hoofstuk daar anders, en nie alles weggeen nie, maar wat doen die mens? Ek weet, ek is so bietjie bekommer dat die wereld het so bietjie die discipline ding laat glip. En as ek aan, eerstens denk ek, ouers moet een voorbeeld wees van gesonde alcoholgebruik, sociale alcoholgebruik. Hulle moet een gesonde voorbeeld wees. Tweedens, en dit is een ding wat vir my vreselik bekommer, is dat ouers het nie die kennis nie. Jy sal hoor dat die ouer vir sy kinders sê, as jy daar gaan rook, gaan jy mal word.
Man, die kind ken 20 kinders wat daar gaan rook en daar is nog nie een van hulle verstand af. Verstaan jy? So ouers moet die kennis hê van alcohol. En dit is wat ek probeer gee in die boek. Jy moet weet waarvan jy praat. Jy kan nie met ons kinders nonsens praat nie. Jy weet ons is die beste prokureurs in die wêreld. Hulle is maar slimmer as ons. Jy weet dit pas. So ons moet kennis hê. Ons moet 'n voorbeeld stel. En die ander ding is, wat een soort van discipline, het ons nie bietjie ons discipline laat glip nie. Ek wil voorbrand maak, en ek het die hoofstuk geskrywe in die boek oor die hantering van adolescente, die verskillende ouersysteme. En die ouersysteem wat ek sal aanhang, is die kind but firm. Kind but firm. Dis om lief te hê en nie net wegpraatjes nie, maar om jou kind teen jou vas te druk. Ek het 'n lelike ding oorgekom in toe my dogter staan het 5 was, maar dis nou baie jare terug, daar in Van Rooyen se tyd toe daar om kindermoord. Ja. Yeah. Onthou jy dit? Ja, ek onthou dit, ja. Ja. Toe kom my dogter een dag by die huis en maak weer die voordeur oop. Ons is 'n vreeslike drukkerige, soenerige familie. Toe spring sy in my arms en toe gee haar weer 'n soen op die mond. En toe druk sy my so liggies weg. Toe sê sy, ek het vandag op skool geleer, ek moet oppas vir papa's drukkies. Ja. Christine, ek het amper daai skoolplat gemaak. Ek het amper daai skoolplat gemaak. Asseblief, wys vir julle kinders, julle is vir hulle lief. Druk hulle teen julle bors, hulle is kosbaar. Ons moet ons liefde nie net bekpraatjies, ons moet dit wys. Deur vir hulle klein goeie dingetjies dikwels te doen, nie groot goeters nie. Klein dingetjies dikwels te doen. En dan moet daar reels wees wat bekend is, ordentlike reels. Nie, jy weet, ek is so ek kan nie te diep daarin gaan nie, maar in die boek staan die 3 stelle reels. Jy weet, onmoontlike reels, huisreels en nonsens reels. En die kinders moet die reels ken, sodat ons hulle verantwoordelik kan hou om by die reels te bly. Ek behandel dit wel in die boek hoor. En iemand het nou verwys na die rol van eensaamheid. Ons het gepraat, jy het gesê in die ouwe huise selfs dat dit 'n probleem kan wees. Die rol van eensaamheid, die mense soeke, want jy skryf ook daaroor, ons soeke na betekenis. Praat bietjie rondom vir ons, praat met ons rondom die denkproses. In terme van as ja, wat gebeur in ons denke? Christine, 8-jarige dogtertjie, stap na haar pa toe en 8-jarige dogtertjie sê vir haar pa, papa, wat moet ek doen om gelukkig te wees? Christine, wie moeilike vraag is dit om te antwoord? Hoe moet ek my lewe lewe om gelukkig te wees? Wat is die betekenis? Hoe maak ek om gelukkig te wees? Dit is 'n moeilike vraag. Wat sal vir my betekenis gee? Wat sal vir my, die Griek het gesê, telos, purpose in life, betekenis. En dan is dit duidelik vir my, Christine, ons is mos maar almal besig om ons boek te skrywe. Ons is mos die, ons skrywe mos ons boek. En ons weet dan ten minste in die boek wat ons skrywe, waarheen ons wil gaan, waar ons wil eindig. Of ons kan dit anders stel, ons is soos 'n kaptein van 'n skip. Ons is op see, ons vaar op see. Ons het ons dan 'n bestemming. Ons moet dan weet in watter rigting ons gaan. Daarom is dit baie belangrik as jy diep filosofies gaan dink oor die ding. Dan kom ons uiteindelik, en miskien moet 'n mens 'n boek skrywe daaroor, dan kom mens uit om gelukkig te wees. Om gelukkig te wees
moet jy gezond en gelukkig voel in jou eie vel. Jy moet jou foute herken, swakhede, jou krake, ek het so baie, ek weet, ek kan een dag daarover praat, foute en krake, maar om jouself te ken, jou swakhede en jou sterktes, en jou kragtigheid. So, om gelukkig te wees, moet jy goed voel in jou eie vel, en jy moet in harmonie met jou medemens kan lewe. Jy moet jou medemens kan ruimte gee, jy moet kan ruil, jy moet kan vergewe. So, ware geluk, en dit, nou kom die eensaamheid, en dan soek jy alcohol as die maat, wat verskriklik verkeerd is. So, in alles, in ons handel en wandel met ons kinders, gaan dit oor om hulle te koester, om streng reels te hê, maar reels wat reelmatige, ordentlike reels, nie nonsens reels. Ek het so baie ouers al gesien, as die kind swart klere aantrek en sê, o, my kind is 'n satanis, ja, moet nou nie, dit moet reels wees wat ons saam oor besluit en wat ons verstaan. Koester jou kind streng discipline, sodat hulle goed voel in hulle eie vel, en dan kan hulle dit deel met hulle maats, en dan kan een mens geluk ervaar. Maar dit is complex. Maar dit is wat so lekker is van die boek, jy raak aan soveel verskillende dinge. Ons het nog nie oor een stuk, dit was nog die tippie van die ijsberg vanavond, met al die vrae, maar dit is eintlik heerlik dat daar vrae is. En, man, ek vind nou vir jou vrae, nou hier een ding raak gelees, en dit sluit aan by, daar was een vraag voorheen, ek wist, hoe motiveer jy iemand, hoe sit, kan jy daar persoon met deksel op te sit, want jy sê, die hoofstuk sê, daar is motivering en motivering, hoe motiveer een mens iemand om op te hou drink, of minder te drink? Kom ons kyk na die stadie van motivering. In die eerste stadium sê die persoon, ek het geen probleme. Want alle mense wat alkohol afhankelijk is, rationaliseer, intellectualiseer, ontken, hoe sê hulle, the Nile is not only a river in Egypt, of hulle projecteer, of hulle minimaliseer. En dit is nie leens, moet hulle geleens wat hulle, dit is net, hulle moet hulle drinkgedrag kan rationaliseer, hulle moet dit kan in stand hou. So, wat is die stadium van motiveren? Die eerste stadium is, ek het geen probleem, die stelle moet die kind op universiteit, ek het geen probleem, dan kom hy met sy eerste dronkbestuur, met dat hy geval het in die sloot, dat hy nie sy klasse beginne bywoon het, dan sê, dan begin hy, as die binnenkant, hier diep aan die binnenkant sê, ek moet voorzichtig wees. Dan begin hy te dink, miskien is daar toch een probleem. Dan kom die stadium waar hy homself voorbereid, waar hy nou alles probeer, hy oever nou, en hy dit, en hier hou ons op, en dis die grense, dan probeer hulle, en dan faal hulle, en dan kom hulle by die ware aksieplan, en dit is 'n groot dag, in elke alcoholafhanklike persoon se lewe, die dag, wat hy op sy knieë val, en sê, my God, ek is magteloos teenoor alkohol, ek is magteloos. En daar die dag, as jy nou vir die persoon vraag, jong, het jy een probleem? Nou sal die persoon sê, ja, vir die eerste keer, sal ek sê, ek het een probleem. So, hoe gaan ons as buitestanders, maar ek wil het klaar maak met motiveer, dan moet ons motiveer om soberheid te handhaaf, om volgehoue sober te bly vir al groepe, en dan moet ons ook weet hoe om hulle te motiveer as daar een lapse is, daar 2-3 dae,
En dan moet ons ook weten hoe om hulle weer te motiveren als daar een ware terugval is wat aangaan. So hoe moet ons die persoon hanteer? Ons moet kennis hê van alcohol. Ons moet weten dit is nie moedswillig nie. Ons moet vir die persoon sê, it's real to be limited, to be limited is to be real. Maar ek as moeder met my kinders, hier trek ek die streep in die sand. Hier sal jy met verantwoordelikheid gaan. Voel, en dan moet jy, maar dan moet jy sterk voel in jouself. Tough love begin by jouself. En dan kan jy daar die persoon verwijs na een dokter toe, of een rehabilitatietherapeut toe, want daar is sulke mense beskikbaar om dit te doen. Of by een groep aan te sluit. Ek het die hoogste lof vir AA groepe. Dis wenners, dis klomsterkperde, fantastisch. Want ek denk, motivering gaan ook om te sê, daar is genezing. Jy kan soberheid initieer en jy kan soberheid follow. Dis nie, en ons het gesê, Christine is een ziekte. Daar het is een ziekte. Maar dis een ziekte in die holte van jou handen. Dis een ziekte in die holte van jou handen. Dis nie kanker nie. Dis een ziekte in die holte van jou hand. Jy kan met jou krachtigheid een dag op een slag sober wees. En dan vir die Here vra morgenochtend, gee my soberheid vandag. En dan vir die Here vra morgenochtend, gee my soberheid vandag. So dit is een ziekte waar jy 30, 40, 50 jaar kan soberheid hê. Die ziekte hoef jou nie dood te maak nie. Jy kan, maar die krachtigheid kom van jou af, van binnen af, val op jou knieën en sê vir die Here, vat my hand. Ja. Jy sluit die boek af met een hoofdstuk oor, en eindelijk dis een lywige hoofdstuk oor, soberheid is moeilik, maar moontlik, ek dink jy kan. En hier is nou een vraag van iemand wat sê, wil jy daai dag wat het kom, dat die persoon sê, dit is die dag wat hy een probleem het, hy of sy. En dan vraag die persoon, daar is getuienisse en kracht van gebed, dat mense binnen een dag opgehou het. Hoe kan hulle het reg? Ander gaan weer verreep en dan relapse hulle weer. Is het geestelike, ek weet hier afverglij, is het geestelike wilskracht of genesing en aanraking? Of is dit omdat ander mens net meer siek is en hulle siekte groter is. So dis die grade hoe werk dit dan? Dis nie vir almal dieselfde nie. Ja. Ek het in my lewe as een mediese dokter vir honderde mense gesê, jong, jy drink te veel, jy moet opdrink. En dit was al wat nodig was. En hulle het opdrink. So jy kry mense wat, een groep mense wat eenmalige waarskuwing hulle opdrink, en dan kry jy een klein persentasie wat nooit opdrink. As dit by my kom by spiritualiteit, dan my, ek glo soos 'n kind. My geloof is vir my soos 'n sambreel bo oor al my lewe. Bo oor, dis is sambreel. Ek val op my knieën en sê, Here, geef my die krag om op te drink. Om vandag nie te drink nie. Dit is 'n spirituele, en die Here sal dit doen. Hy sal vir jou help. Maar jy kan nie sê, jy weet dit, gaan hom maar net verdwijn nie. Die kruiving gaan daar wees. Daar moet kracht binnen in jouself wees. En die Here sal vir jou draal, jy weet,
Ik vertel altijd die story. Ik heb het ergens gehoord. Predikant het voor ons een dag in die kerk verteld. Hij zegt van die man het gedroom het. Hij heeft vreselijk bij problemen gehad en hij heeft een zwaar pad om te stappen. En hij zegt maar, hij droomt toe. Hij stapt hier die verschrikkelijke zwaar pad, moeilijke pad. Hij zegt maar, daar is altijd twee rijen sporen. Toen zei die dominee van, ja, daar is twee rijen sporen. Want die Heere stap samen met jou. Hmm. Toen zei hij voor die dominee, maar dominee, daar betekent dat net een rijen sporen. Je hebt in die bulte en die bergen uit. Hij zei, ja, maar dit is die tijd toen die Heere jou gedraagt. Hmm. Die tijd toen die Heere jou gedraagt. So, ik als medicus, als een klinicus en een wetenschappelijke, sê die mens is lichaam, geest, sociaal en spiritueel. En spiritueel is voor mij die sambreel boer dit alles. Dis waar mijn innerlijke kracht vanaf komt. Maar dan moet ik wijs om krachtig te wees. Ja, belangrijke woorden, nee, want uit ons eie kan ons het nie reg kry nie. So, dis al die faktore, al die dinge, sjo, wil jy, ek sien ons tyd hardloop uit, ons staan hier so teen die einde se kant van ons gesprek, en ek wil die wenner aankondig, van die boek, maar hier is nou eers, wacht, voordat ek die wenner aankondig, hier is iemand wat ook nog een belangrike vraag vir as, sê, hoe breek een mens die routine van drink? Jy is bezig en jy werk, en as jy thuis kom, is het net jou stem en jy is alleen, en so gaan jy in een routine om nog een glaasje in te gooi. Hoe breek een mens? Ek bespreek dit in my boek. Ek het nou nie daar vir klom, mediese studenten gevra, jylle klas van 300, hoe ontspan jylle? Ek het die verbuisterendste antwoorde gekry. Meer as die helfte van hulle weet nie om te ontspan. Hulle stap nie in die reën nie, hulle stap nie in die natuur nie, hulle lees nie, hulle kyk nie, hulle doen nie. En ek sê altyd, ja, jy moet iets in plek sit van jou drinktyd. Iets in plek sit. Maar dis jou verantwoordelikheid en ek beloof vir jou. Daar is wonderlike goed wat jy gaan doen. Ga stap een slag in die reën, skryf een slag vir jou maalbrief. Maar dit is jou verantwoordelijkheid om iets in plek te sit. Maar Christine, jy gaan my nie laat loop voor ek nie my treintje story vertel. Jy moet die treintje, asseblief vertel die treintje story voordat ek ons wenner aankom. Christine, dit is nou iets verschrikkelijk eenvoudig, man, ek moet seker dit nie vertel, maar nie kom dit. Ek weet nie of het een recitatie of een ruimpie is nie, en of waar ek dit in my leven gehoor het nie. Maar dat is die story van die treintje wat in die berg uitsikkel. En die treintje sê nie kans vir die berg nie. En die treintje sikkel weet in die berg uit, en hy sê, tjoeke pakke, ek dink ek kan, ek dink ek kan. Tjoeke pakke, ek dink ek kan. Tjoeke pakke, ek dink ek kan. En toen die treintje so op die kruin van die berg kom, toe sê, tjoeke pakke, ek kan. En ek glo dat as jy vanavond op jou knieën val en sê, ek is machteloos teenoor alkohol, dat kan jy die kruin van jou leven bereik. Wel, Rakhou sê vir allemaal van ons, my dag nummer 17, sonder. Fantasties. Hou hande vast. Oh, baie dankie. Baie dankie daarvoor. En iemand sê hier is baie sterk aan die ouers daar buite. Ons bid vir almal. Ek wil graag net ons wenner aankondig van die boek Sober. Ek gaan die titel dus so, dit sê ook alles, 'n praktiese gids na vryheid van verslawing. En Sharon Erasmus, jy is ons gelukkige wenner vanaand. Baie geluk en dankie vir die lekker saamgesels. Ek dink ons het aan die einde gekom. Wil jy, is daar nog 'n gedagte van jou kant af? Ek wil net weer noem, as jy graag die boek wil koop, daar is, as jy teruggaan in ons geselskassie, ons chatbox, daar is het, Annemarie het vir ons het weer opgesit, daar is 'n skakel, en jy kan nou die boek bestel. Ek glo, hy sal blitsig by jou afgelever word, ons leef in die tyd van die courier guy, so, ja, jy kan hom gerus kry, en Sharon sê, baie dankie, sy waardeer. Wil die laaste gedagte, so ter afsluiting van jou kant af?
net mijn beste wensen aan jullie. Wat sukkel met die probleem van alcoholverslaving. Ik weet, jij kan. Ja. Val op je knieën, jij kan. Ach, amen daarop. Ja, Willie, baie, baie dankie vir vanavond en dankie vir Luca wat het vir ons moontlik gemaakt het. En ek bid regtig, die Here se seën op hierdie boek, hy sê in my hand, en ek bid dat baie mense se lewens ongesiens verander gaan word. Ons gaan nie weet wie allemaal hierdie boek gaan lees nie, en ons bid die seën van die Here oor hierdie boek toe, laat dit regtig waar lewens verander. En dankie dat jy dit vir ons geskryf het, Willie, en dat dit soveel mense gaan bereik. En ja, daarmee groet ons, en ja, dankie, kry klomp, mooi boodskapies, en ja, baie, baie dankie vir allemaal, en rustige aand verder. Of Rocco sê, dankie vir die boodskap. Dankie aan Christine, was dan lekker gewees. Ja, so, tot ziens aan allemaal, en ons wens allemaal alles seën en rustigheid en liefde toe. Soos Willie terecht gesê het, gaan gee jou kinders het druk en jy kan. As jy wil, kan jy. Ek dink jy kan, sê Willie. Daar sê, tot ziens allemaal. Mooi blij.